terwijl ons daar sing, dan kom daar net iets binnen my op. Dat is nie die boodskap nie. Die bruilofte Kanaan het daar kruike gestaan. En die kruike het die mense gebruik om hulle self te reinig. Daar was water en had hulle self gereinig. En toe het klaar is, die kruike leeg. En op een stadium was Jesus by die bruilof. En hy sê, vul die kruike. En hy verander dit in wijn. En vanmorgen sê die Heere vir ons, reinig jou, maak jou skoon. Kry alles wat miskien een blokkade is. Kry het uit vanmorgen. Ek wil vir julle nuwe wyn gee. Ek wil julle kruike vanmorgen vol maak. Dis die God wat ons aanbid vanmorgen. Ek raak opgewonde as ek in sy teenwoordigheid. Dis misschien waaroor ek praat vanmorgen nie. Dat het net by my opgekom het, ek het met julle wil deel. So net daar waar jy vanmorgen sit, pastoor doen het baie, he. Excuse pastoor, ek nou op jou nie. Maar kom ons sê net vanmorgen, Here, hier is ek vanmorgen. Hier is ek vanmorgen, Here, maak my vol met dit wat ek nodig het. Ek het om nodig vanmorgen. Ek wil net aan sy teenwoordigheid vertoef. En ek wil sy heerlikheid net beleef. Dis die God wat ons aanbid vanmorgen. Ek is vanmorgen heeltemal uit my comfort zone uit. Ek weet nie hoekom nie. Ek is nie iemand van notas nie. Ek hou nie van 'n nota nie. Maar op 'n ander manier het die Here vir my 'n boodskap gegee wat ek notas moet gebruik. So as ek 'n bietjie uit my comfort zone het, is ek voel soos 'n pastoor vanmorgen want ek het notas. Ander kere preek ek soos die Here vir my sê ek moet praat. En ek wil vanmorgen met julle iets deel wat vir my net iets kostbaars was. En ons lees het in Galasiërs 5, een welbekende gedeelte onder allemaal van ons. Ons het al baie keer gedeel, ons het baie keer al oor al gepraat. Misschien het julle al baie gehoor daarvan, maar somtijds hoor ons nie baie daarvan nie. En dit lees ons in Galasiërs 5 vers 22. En dis gedeelte begin net so en hy sê, maar die vrug van die gees is liefde, blydskap, en so gaan hy aan en daar is 9 vrugte. En terwyl ek het lees, toe kom die gedeelte net by my op, hy praat van vrug, maar hy gee 9 vrugte. En dan kom Paulus in Efesiërs 5 en hy sê, daar is nog geregtigheid, waarheid en goedheid is ook nog vrug. Daar is 'n klomp vrug en ek het 'n bietjie gaan navros. En ek sien, is net so ter inleiding dat as jy daar die Griekse betekenis van hierdie vrug kyk, en as een enkelvoud dat het daar staan vrug, dan beteken het oes. In Engels is het harvest. En toe ek het weer lees, toe sê ek, die Heilige Gees gee ons 'n oes vir alles wat ons kan geniet. Liefde, blydskap, vriendelikheid, goedheid, getrouheid, lankmoedigheid, selfbeheers, en so kan ons aangaan. Maar dis nie wat ek vanmorgen wil oor praat oor al die vrugte nie. Dit wys net hoe groot God is. Hy wil hê ons moet deurdronge of deurdrenk wees deur die Heilige Gees, sodat ons hierdie vrug kan dra. Maar ek wil vanmorgen praat oor die tweede een. Die vrug van die Gees is blydskap. En ons kan baie praat oor blydskap. Daar's ons kan opgewonde raak oor die blydskap van die woord van die Here. Daar's baie mense wat van geaardheid is, bly is. Ek het miskien, dis miskien een goeie gewoonte, slechte, maar as iemand my vrou gaan, dan sê ek ontzettend goed, want ek is bly. Ongeag omstandighede. Maar dan kry jy mense wat jy op 'n afstand van paar kilometer sien, hy is nors. Maar weet jy wat wonderlik is? Die blydskap wat die Here vir ons gee, deur die Heilige Gees, is blydskap wat in alle karaktertypes kan voorkom. Maak jy saak wie jy is nie, oud of jonk, mooi of lelik,
kort of lang, maak nie saak nie. Hierdie blydskap kom van die Here en hy gee het vir ons. Hy sê vir ons hierso, maar Paulus skryf in 1 Korintiërs 12, dat ons deurdrink is met die Heilige Gees. Ons kyk na die vrug van blydskap. Blydskap, wat beteken dit? Ek weet nie om dit uit te druk, maar ek dink is vreugde, opgewondenheid, iets wat jou lekker laat voel binnen in jou, dat jy dit kan uitdra in die mense toe. Hy het seker baie betekenis in blydskap. Maar daar is 'n paar punte van blydskap wat die Here vir my gewys het, ek moet net môre met ons deel. En ek dink as ons van hierdie punte gaan gebruik in ons lewe, dan kan ons, en ek glo ons kan, 'n oorwinningslewe lei. En die heel eerste ene wat vir my opkom, is in Numeri 8, vers 10, 11, so gaan dit aan. Ekskuus, ek het nie notas nie, is vir my 'n vreemde ding. Numeri 8 vers 10 en 11 praat, hy sê, en die volk het 'n wet ontvang, en hulle het geween, en hulle het getreur, en hulle was bedroef. En terwyl hulle daar is, kon Nehemia, en hy sê, hou op om bedroef te wees, hou op met treur, hou op met ween, eet en drink en geniet die spys en speel, want die blydskap van die Here is julle beskutting. En dis die eerste een wat ek oor wil praat, die blydskap van die Here is jou beskutting. En ek dink as ons hierdie beskutting vat, kan ons baie dinge in dit insit. En ek het gegaan en ek het gesê, Here, as u blydskap daar is, dan kan dit ook vir my krag gee. So die blydskap van die Here is 'n beskuttingskrag wat ek in my lewe kan toepas as ek daai vrug in my lewe het. Is julle met my? Dis 'n krag. En weet jy wat doen daai blydskap? Hy sê vir ons, Jesus, so wonderlik. Ek dink die beskutting kan die krag wees. Moenie bedroef wees nie, want die Here is goed. Hy sal ons deurdra hierdie beskutting, hierdie blydskap om die Here te dien en te volg. Dis nie maklik vandag nie. Daar kom aanslae van buite. Allerlei dinge word gesê. Ek lees gisteraand 'n gedeelte wat op die e-mail gekom het van 'n plek wat praat van alles wat die Bybel sê word weerspreek. Ons lewe in 'n tyd wat Satan probeer om die kind van die Here se gedagte te verander en iets anders te daarin te plaas. En weet jy wat, baie mense val daarvoor. Maar as jy vanmôre die blydskap van die Here in jou het, gee hy jou die krag om hom te volg en om te dien op 'n bonatuurlike wyse. Hy gee jou die krag om gehoorsaam te wees aan die stem van die Here. Dis moeilik. Om gehoorsaam te wees, dit wat die Gees van die Here vir ons sê om te doen, is nie altyd maklik nie. Doen dit, doen dat, gaan sien daar, loop soen toe. Here, hoekom? Maar as die blydskap van die Here in jou is, dan is jy gehoorsaam aan die stem van die Here. Jy is gehoorsaam aan die woord van God. Jy is gehoorsaam as hy vir jou sê, gaan in jou binnenkamer in en soek my aangesig. Vertoef in my teenwoordigheid. Dis wat hierdie blydskap doen. En ek dink dit is wat Nehemia vir die volk wil oorgedra het. Moenie bekommerd wees nie. Die Here gee julle krag. En net so spreek het tot ons vandag. Ons kry krag uit die hoog van die Here. Maar hierdie blydskap help ons om voorspoed in ons lewe te geniet. Ons kry baie teëspoed. Ons kry baie probleme en soms gaan sit ons soos Job op die ashoop. Maar die Here sê vanmôre, moenie bekommerd wees nie. Die blydskap van die Here is jou beskutting vanmôre. Vat dit. Gryp dit aan. Neem dit aan. Trek dit in jou binneste. Sê Here, ek het dit nodig vandag, want ek het dit nodig. Sodat Jesus Christus verheerlik kan word. Dan praat hy vir ons, hy gee vir ons hierdie beskutting, hierdie blydskap om die goeie stryd te stry. Dit is nie altyd maklik nie. Hy sê vir ons in
Romeine 14 vers 17, hoor wat sê hy vir ons, kies ek het baie nootuitjies hier, want die koninkryk van God is nie spys en drank nie, maar gerechtigheid en vrede en blydskap in die Heilige Gees. Blydskap word uitgedra, en wat is lekker om bly te wees. Daar is baie redes om bly te wees vandag, bly oor die prachtige reën wat geval het, ongeacht die probleempies wat daar was, die aarde is die nat, die damme is vol, die riviere loop. Blydskap het ons kan werk, blydskap het ons kan sien, blydskap het ons die voorreg gehoor het nou, om hier te kan wees in die teenwoordigheid van die Here. Dis die koninkryk van God. Blydskap in die Heilige Gees. En dan gaan hy verder. Hy sê die tweede een wat vir my uitgestaan het in die hele gedeelte, ook is die tweede een, Matteus 2 vers 10, ken ons nie die gedeelte nie. Wyse manne lê in die veld, ewe skielik verskyn engele aan hulle, en sê daar word 'n koning gebore. Waar? Gaan kyk in Bethlehem. En hulle staan op en hulle sien 'n ster. En hulle begin die ster volg. Dit is my so interessant as jy in hierdie gedeelte kyk. Hy sê, en toe die ster reg oor die plek kom waar Jesus gebore is, was hulle met blydskap gevolg. Dit is interessant, as jy dit lees, jy kan baie dinge daar uithaal, maar dit is interessant om te lees, dat die ster wat hulle gesien het, het hulle met blydskap gevul. Wat het die ster ingehaat, wat hulle blydskap gegee het? Kan dit die symbool wees van die Heilige Gees, wat in ons lewe is, wat ons hierdie blydskap gee? Ek dink ons kan dit navorsing, kyk, maar ek, dit is my eie siening, toe hulle hierdie ster sien, het met blydskap gevul, maar weet jy wat, toe hulle instap, en hulle sien die kindjie, wauw, toe beleef hulle die teenwoordigheid van die Heilige Gees, en hulle val neer, en hulle begin om aanbid. Dit is wat die blydskap doen, dit bring jou in 'n plek, waar jy in die teenwoordigheid van die Here kom, en jy begin om soek, en jy begin sy teenwoordigheid soek, en jy begin beleef, en jy begin om aanbid, en jy bring wierook, goud, silwer, maak nie saak wat nie, bring jy in sy teenwoordigheid, en weet jy wat, dit is jou lewe wat jy voor die Here leef vanmôre. Dis 'n blydskap, wat uitborrel, hierdie veldwagters het dit nie verwag nie, maar toe hulle nie teenwoordigheid kom, toe besef hulle, ek moet iets doen, of ons moet iets doen, kom ons bring vir hom geskenke. En wat 'n geskenk kan ons vanmôre gee, as ons die ster in ons lewe sien vanmôre, Here, hier is ek. I surrender all. Ek gee alles vir u vanmôre, Here, sodat Jesus Christus alleen kan verander word. Psalm 100 vers 2 sê, dien die Here met blydskap. Kom voor sy aangesig met 'n gejubel. As ek in die binnekamer ingaan, spring ek opgewonde, roep die naam van die Here. Ek is bly dat ek die voorreg het om in sy teenwoordigheid te wees. Dis 'n voorreg, dis nie reg nie, dis 'n voorreg. Het ons nie rede om vanmôre te jubel en te juig in sy teenwoordigheid nie. Want sy dood en sy opstanding het vir ons gemaak, het ons vanmôre kan blydskap in die Here beleef. Kom ons sien vanmôre die ster. Kom ons sien die Heilige Gees. Kom ons ervaar Jesus Christus. Dis wat hy sê, kom voor sy aangesig met 'n gejubel. Wat doen ons vanmôre? Met die vrug van blydskap wat deur die Heilige Gees vir ons gegee word. Dis 'n anderste blydskap. Dis 'n heeltemal 'n totale ander blydskap. Dis 'n opgewondenheid, dis 'n vreugde, dis 'n vrede wat uit jou binneste uitstraal. Sodat Jesus Christus verheerlik kan word. Dan praat hy hiervan. Die Heilige Gees werk die vrug van blydskap in ons lewens. En hoe doen die Heilige Gees die werk? Hier is vier dingetjies wat ek net gekry het terwyl ek
in die teenwoordigheid van die Here was wat ek met julle wil deel. Die Heilige Gees werk deur die vrug van blydskap om ons die geloof te gee in Jesus Christus. Sonder geloof kan jy God nie behaag nie. En is net die vrug van blydskap deur die Heilige Gees. Daar's baie ander vrug, maar hierdie een praat ek spesifiek oor wat ons gee om Jesus te verheerlik. Ons verkondig die evangelie. Ons lees die woord. Die woord en die evangelie is die blye boodskap. En as ons hier lees deur geloof, vaste vertroue, dan sit net die blydskap wat ons besig is om ons lewe toe te pas. Dis wat dit sê vir ons. Dit help ons om geloof te hê. Die dood van Jesus Christus en sy opstanding het ons die geloof gegee om gereed te maak vir die ewige lewe. Hy het gesê, ek gaan om vir julle plek te berei. As ek het klaar voorberei het, kom ek om julle te kom aanhaal. En ons moet het glo. En sonder geloof kan ons God nie behaag nie. Sonder geloof kan ons nie die ewige lewe behaal nie. En dis die blydskap van die Here wat vir ons die krag gee. Wat ons die geloof help deurdra. En dan praat hy sê, hierdie geloof, die blydskap van die Here help ons om die geloof te kry om sonde te oorwin. Die dood te oorwin. Want as ek in Korintiërs lees, sê hy dood, waar is jou angel? Doderyk, waar is jou oorwinning? Wat ons hier verlaat, gaan ons in die ewige lewe in saam met Jesus Christus. Dit is om geloof te behou. En die Heilige Gees, die vrug van blydskap, help ons om ons geloof deur te dra. En hy help ons ook deur moeilike omstandighede. Tykker voel het of jy oor 'n brug kan afspring. Tykker voel het of jy net nie meer kan nie. Habakuk 3 vers 16 en 17 sê vir ons, al sal die vye boom nie meer bot nie, al sal hy meer vrugte wees nie, al sal hy meer beeste in die kraal wees nie, nogtans sal ek jubel in die Here. Dis nie maklik nie. As jy op 'n punt staan wat jy alles verloor, nogtans sal ek jubel. Want daai blydskap versterk jou. Ek verstaan nie hoe, ek verstaan dit nie. Ek kan nie vir julle sê nie, maar ek weet dit werk. Ek weet dit werk. Dis wat die Heilige Gees vanmôre vir ons wil sê. Ek is hier. As jy dink dit gaan moeilik met jou, dink daar is ander mense wat dit moeiliker gaan. Maar hy sê vanmôre, ek sien jou deurdra. Want my blydskap sal jou deur moeilike tye vat. Want dis my beskutting vanmôre. Dan sê hy verder hierso. Ek sal bly wees in die Here vir altyd. Ons sien hom nie. Nog nooit gesien nie. Maar in die Gees ervaar ons hom. En ons raak opgewonde in sy teenwoordigheid. Het ons nie vanmôre rede om opgewonde te raak in die teenwoordigheid van die Here nie? Ek is amper klaar. As ek kyk na die disippels, hulle dra die boodskap van blydskap. Hulle dra die vrug van blydskap. Hulle sê in Handelinge 5 vers 41, hulle was bly dat hulle waardig geag was om vir Christus se naam oneer te ly. Ja, hulle was bly. Ongeag wat die mense vir hulle gesê het, ongeag dat hulle wil doodgemaak, ongeag dat hulle in die tronk gesit het, was hulle nog bly om vir die Here te doen wat het is. En ek het gisteraan, terwyl ek weer oor hierdie ding gaan, toe sê ek, Here, sal ek altyd bly wees
moeilijk. Ons is nie mens, ons praat gelijk met die woord. Maar die woord van die Here sê, hulle was blij. Dink jy, is het moeilijk. Jy word verneder, hulle lag vir jou, Bible punchers. Al die type van goed word dink jy gehoor. Maar die Here sê, ek sien jou blijdskap raak, want dit is my gees wat in jou is. Hy praat verder in Romeine 15 vers 13. Mag die God van hoop julle vervul met blijdskap. Is dit nie wonderlik nie? Dit is wat Romeine 15 vers 13 sê. Mag die God van hoop julle vul met blijdskap. Ja, die geloof in Christus maak ons blij. Want daar is een eindbestemming. En het punt wat hy vir ons hier wys, die Heilige Gees word die vrug van blijdskap deur ons deel te maak van sy familie. Klink snaaks, nie? As jy alleen lopend is en jy het nie familie nie, is dit somtijds moeilik. Dit is net lekker om familie te wees. Dit is opgewonde om saam met die Gloria gemeente hier te wees en die naam van die Here te verheerlik en sy naam groot te maak. Dit is een familie. En nou sê die woord, die blijdskap, die vrug van blijdskap, help ons om een familie van Jesus Christus te wees. Hy sê hier so, Efesiërs 2 vers 19, so is julle dan nie meer vreemdelinge en burgers nie, maar medeburgers van die heiliges en huisgenote van God. Wow, is dit nie een prachtige uitdrukking, huisgenote nie? Met ander woorde, jy is deel van een familie. Jy is deel van die huis. Jy is deel daarvan. En dit gee dat jy deel is van Jesus Christus. Jy is familie van God. Wat 'n voorreg. Wat 'n groot blydskap is dit nie. Dis 'n ewige blydskap. Wat hy sê, jy is deel van die familie. Ons as kerk is een familie deur een gees deurdronge. Dus moet die blijdskap van die Here ons allemaal se deel wees. Daar is baie versies, ons kan kyk, 1 Korintiërs 12 vers 13, daar is baie wat ons kan lees. Ons is deel van die familie van Jesus Christus. En dis net die blijdskap, is deel van die vrug. Want hy sê die vrug van die gees. As jy dit nie het nie, soek het. Leef daarvoor, roep het, vertoef in die teenwoordigheid van die Here, en hy sou oes wat hy in jou binneste wil insit. Hy praat van die volgende ene, die vrug van blijdskap deur die Heilige Gees in ons lewe, gee ons 'n toekoms. Is amper klaar. Wat 'n toekoms kan ons kry deur die blijdskap van die Here? As ons kyk na ons natuur en ons aarde waar ons op lewe vandag, alles is besig om tot niet te gaan. Die mens verniel die aarde. Die mens verniel alles. Hy maak alles. Een vervloeking kan ek amper sê. Alles wat mooi is, breek die mense af. En God het dit geskep. Hy het dit vir ons gegee. En as ons vandag kyk in dit wat ons in lewe, en ons is nie in Christus, is nie in ons nie, dan lyk die toekoms donker. Dan sal geen hoop nie. Eskom val, poskantore val, Telkom val, noem het. Die staat val, die regering val, alles val, daar is nie 'n toekoms nie. Maar die Here sê, as jy die vrug het van blydskap, het jy 'n toekoms. Daar kom 'n oordeel, ja. Maar weet, na die oordeel, kom daar ook 'n voordeel vir ons. Hy sê, ek kom om julle te kom haal. Hy sê, hy gaan hierdie aarde roep tot rekenskap. Maar hy gee vir ons 'n toekoms, saam met Jesus Christus. Hy sê, ons saam met die hele skepping sal herskep word. Hoe, in 'n oomblik, in 'n oogpunt. Gaan jy hierdie lichaam verlaat en jy gaan een verheerlikte lichaam saam met Jesus Christus. Is dit nie 'n toekoms om na uit te kyk nie? Is dit nie waar ons blik kan begin opbou en oog op
vestig en sê, Here, hier is ek. Ek sien een nieuwe toekomst. Ek sien een nieuwe paradijs. Ek sien een nieuwe Jerusalem. Ek sien iets niets in die teenwoordigheid van die Here. En dit is die rede vir blydskap. Ons wag op die komst van die Here. Dis spoedig hier. Is dit nie een nieuwe toekomst nie. En as ons die vrug van blydskap dra, wat deel van die oes is, kan ons net 'n oorwinningslewe hê. Aan die laaste, die Heilige Gees werk die vrug van blydskap deur ons te laat deel in sy fees. Daar kan ons gaan lees in Deuteronomium. Hulle het fees gehou, het gesê, gaan hou fees, wees bly. En daar kom 'n tyd, wat hy gesê het, ek gaan nie nou saam met julle fees hou nie, daar kom 'n dag, waar vir julle plek gaan voorberei het, wat ek saam met julle gaan feesmaal hou. Het ons nie iets vandag om voor te lewe nie? Het ons hier iets vandag om te sê, Here, ek wil saam met die fees. En tussentijd het hy vir ons ander feeste gestuur. Ons het die paasfees, wat ons saam met hom vier. Ons het pinksterfees, wat ons saam met hom geniet. Dit is een fees wat ons in die teenwoordigheid van die Here kan geniet. Want dit is die blydskap van die Here wat in my is, wat totale verandering in elkeen van ons lewe kan bring. En ek kan nie wag ons saam met ons feestmaal te hou nie. Wat een opgewondenheid het ons nie, om te kan sê, Here, ons het geleed, weet vir u. Lukas 14 vers 3 sê, daar kom een tyd dat ons nog een feestmaal hou. Dat ons kan eet en drink, en weet jy wat? Hierdie feest wat ons gaan hou, is vir allemaal. Daar is geen uitsondering nie. Daar was een ete voorbereid, bruilof as ek reg kan onthou, as ek reg gelees het. En toe hy sê, bring die uitgenooides, toe daag hulle nie op nie. Toe sê hy, gaan in die strate, gaan haal die verminktes, die vernederendes, die krepeles, die allemaal wat swaar van hart is, wat eina het, gaan haal hulle. Bring hulle in, dat hulle saam met my feestmaal kan hou. Wat 'n voorreg om te weet, ons gaan saam met Jesus Christus fees hou. Dit staan in Lukas 14 vers 3. Ongeag jou omstandighede, ongeag jou situasie, kom ons begin ons verbly in die Here. Die Heilige Gees gee aan ons 'n toekoms vooruitsig, nie net om 'n fees wat 7 dae gaan duur nie, maar vir ewig. Is dit nie iets om daar uit te sien nie? What a day that will be. For my Jesus I will see. Ek wil gereed wees. Ek wil sê, Here, vul my met die geestelike blydskap, sodat Jesus verheerlik kan word. Daar gaan 'n fees wees vir die bruilof van die lam. Wat 'n blye voorreg het ons. Die Heilige Gees werk deur die geesvrug van blydskap. Die vrug van blydskap is sterker as 'n emosie. By 'n oop graf raak die vrug nie weg nie. En dan eindig ek af. Ons het 'n toekoms. Ons het 'n familie. Ons het 'n feesviering. En ons het 'n geloof wat die Here vir ons gee. Die Heilige Gees vanmôre. Is ons gereed om te sê, Here, hier is ek. Ek kort die blydskap vanmôre. Miskien het jy iets anders te verwag, ek ook. Maar jy en jy alleen weet, draai jy die blydskap van die Heilige Gees vanmôre. Kom ons sluit ons oë. Hier waar jy sit, gaan vanmôre 'n geleentheid gee. En sê, Here, U ken my. U sien baie wat ander mense nie sien vanmôre nie. Maar hier is ek, Here. Hier is ek vanmôre, Here. Kom deurdrink my met die Heilige Gees.
Doordrink my met die Heilige Gees vanmôre, Here. Ek het U nodig. Ek smag die aanraking van die Heilige Gees. Kirabashia katurabayesikitiriantu. Kurabayenda kasayaratilabayendu. En as jy vanmôre sê, Here, hier is ek. En net as die Gees van die Here vanmôre met jou praat, vraag ek jou om net op te staan in jou sitplek. Net daar waar jy is, ons gaan net vir jou bid. Gaan jou nie uitnooi vorentoe nie. Is net 'n teken om vir die Here te sê vanmôre, Here, daar staan mense op daar agter. Here, hier is ek vanmôre. Sien my raak vanmôre, Here. Sien my raak vanmôre. Jy word verheerlik. O, Holy Spirit, jy hou wel. Jy is in ons teenwoordigheid, Here. Sy koms is hier. Ons het rede op 'n toekoms. Ek lees nou die dag. In die woestyn het daar ewe skielik riviere begin loop. En ek lees in Jesaja, hy sal riviere maak waar daar nie riviere is nie. Die Here maak vanmôre uitkomste waar jy nie dink daar uitkomste is nie. Kom, ons sluit ons oë. Here, jy sien elkeen wat staan vanmôre. Jy ken hulle. Jy weet van hulle. Jy is bewus van hulle. Maar Here, is vanmôre my gebed. Staan by elkeen stil vanmôre, Here. Raak hulle aan. Gee dit hulle hartsbegeerte vanmôre. Dat hulle sal beleef, U is in hulle midde. Christus leef in ons. En laat die blydskap van die Here vanmôre ons sal deurdrink. Word deur elkeen verheerlik in Jesus naam. Amen en dankie, Here. Baie dankie, ek kan my sitplek neem. Baie dankie dat jy geluister het. Ek glo en vertrou die Here. Praat nie verniet nie. Baie dankie, pastoor.